Een oggend vroeg staan Jakkals op. Hy het 'n heerlike droom gehad. Hy het gedroom hy kon vlieg. "Vrou, jy het geen idee hoe heerlik dit was om te kan vlieg nie," sê Jakkals. "Ai, my man, waarvan gaan jy nog droom? Elke keer as jy so begin droom, weet ek sommer daar gaan weer moeilikheid kom," sê vrou Jakkals. "Moet nou asseblief net nie weer gaan moeilikheid maak iewers nie. Genade, maar moet jy so negatief wees, my dierbare? Ek vertel jou net van my droom wat ek gehad het. Jy steur jou seker nie daaraan nie," probeer Jakkals Witvoetjie soek. "As ek my nie steur aan al jou dinge nie, sou jy al lank al hier weggestuur gewees het. Koning Louis Leeu het vir jou 'n laaste waarskuwing gegee," sê vrou Jakkals ergerlik. "Lyk my ek moet maar eerder stil bly en niks meer sê nie," kerm ou Jakkals verder. "Ai, my ou man, waarom kan jy nie eerder soos ander normale jakkalse wees nie? Jy gaan nog maak dat ons swaar kry." Arme vrou Jakkals is sommer moedeloos met Jakkals en sy streke. Sy wou al na koning Louis Leeu toe gaan vir raad, maar sy weet nie regtig wat om te sê nie en sy's bang ou Jakkals gaan kwaad wees vir haar. Ja. Ek kan nie verstaan waarom jy altyd koue water oor my drome gooi nie. Ek gaan water drink by die rivier," sê ou Jakkals en loop sterk tussen die bene af rivier toe. By die rivier speel die klein ottertjies in die water en ou Krokkie Krokodil lê heerlik op die rivierbank en slaap in die son. Net toe Jakkals wil water drink, hoor hy 'n stem kort agter hom. "'n Mens word maar dors so vroeg in die oggend, né, ou Jakkals?" Jakkals vlieg om. "Wie is jy en hoe weet jy wat my naam is?" vra Jakkals en lyk sommer baie vies. "My naam is Collie Kraanvoël. Aangename kennis." "Jy moenie so op my afsluip nie, Callie, veral nie van agter af nie. My humeur is kort vandag en ek het jou amper gebyt," sê Jakkals. "Ag nee tog. Waarom is jy dan so ietsie grimmig? Kom tog. Dis 'n lieflike dag." "Wat het jou dan nou so omgekrap, ou Jakkals?" vra Callie Kraanvoël. "Ag, dit was sommer 'n droom wat ek gehad het," sê Jakkals en drink van die water in die rivier. Die water is heerlik koel en vars. "Maar wat 'n droom kon jou dan so omkrap, Jakkals?" vra Callie en stap nader met sy lang dun bene. "Ja, jong, die droom was eintlik glad nie sleg nie. Dit was my vrou se reaksie wat my omgekrap het," sê Jakkals en gaan sit moedeloos in die skaduwee onder 'n boom. "Die droom, Jakkals, vertel my van jou droom," sê Callie Kraanvoël ongeduldig. "Ek het gedroom ek vlieg. Oh, dit was wonderlik. Ek kon in my droom hoog vlieg met my vlerke en die hele groot bos uit die lug uit sien. Ek was so opgewonde toe ek wakker word dat ek vir my vrou daarvan vertel het," sê Jakkals opgewonde. "En toe?" wil Callie weet. "Sy dink ek is weer besig met 'n streek en dit is nie so nie," sê Jakkals en sug sommer. "Dink jy jy kan vlieg, Jakkals?" vra Callie. "Dink jy jy is nou snaaks, jou langbek veergeraamte?" sê Jakkals en kyk kwaai na Callie. "Jakkals, as jy regtig iets wil doen, dan kan jy mos," sê Callie en knipoog vir Jakkals. "En hoe dink jy gaan ek dit regkry? Ek het dan nie eens vlerke nie." "Kom ons maak 'n plan. Ons maak vir jou vlerke," sê Callie en spring opgewonde rond op sy lang bene. "En hoe dink jy gaan jy dit regkry, ou strooitjie mond?" "Dit was nie mooi van jou nie, Jakkals. Ek probeer jou help en jy jak my af. Nou kan jy self sien en kom klaar met jou vlerke en vliegery," sê Callie en begin afstap water toe. "Ag nee, Callie man, moenie so kort van draad wees nie. Kan 'n jakkals dan nie eens meer 'n ou grappie maak nie?" probeer Jakkals weer Witvoetjies soek. "Kom tog nou terug en sê vir my hoe kan ek vlieg? Toe nou." "As jy weer lelik is met my, kan jy self leer vlieg," sê Callie terwyl hy terugstap na Jakkals toe. "Ag, ekskuus ou Callie man, ek sal nie weer met jou lelik wees nie," sê Jakkals 'n bietjie skaam. "Nou toe, kom ons stap daar na die bakkraans toe. Daar is baie palmbome waarvan ons vir jou 'n vlerke kan maak," sê Callie en begin sommer dadelik aanstap bakkraans toe. Toe hulle by die bakkrans kom, is Jakkals baie opgewonde. Vandag gaan ek vlieg en vir almal wys wat in hierdie jakkals steek. Kom, ou Kallie Langbeen, bring daai vlerke, sê Jakkals. Jakkals het vir Kallie gehelp om 'n paar palmtakke by die palmbome te pluk en toe sny hulle van die bobbejaantoue in een van die ander bome af. Toe klim hulle teen die bakkrans op. Wat gaan ons met die palmtakke en die bobbejaantoue doen, Kallie? Vra Jakkals versigtig. Die palmtakke is jou vlerke, Jakkals. En ons gaan die palmtakke aan jou arms vasmaak met bobbejaantoue. Dan het jy vlerke en jy kan hier van die bakkrans af vlieg tot onder op die grond. Maar is jy nie die slimste voeltjie in die bos nie, Kallie Kraanvoël? Ek moet tog vir koning Louis Leo daarvan vertel. Ek is seker hy sal sy maanhare gee om ook te kan vlieg, sê Jakkals en lag lekker. Jakkals, jy moenie so disrespekvol wees nie. Koning Louis Leo is ons koning hier in die bos, raas Kallie met Jakkals. Ja, tog, ou aasvoël, ek maak net 'n ou grappie. Moet tog nie so sensitief wees nie. Probeer Jakkals keer dat koning Louis nie moet uitvind dat hy disrespekvol was nie. Intussen het Kallie die bobbejaantoue begin vleg en aan die palmblare vasgemaak. Kom nou, Jakkals, nou moet ons die palmblare aan jou arms vasmaak, sê Kallie en trek vir Jakkals nader met sy lang bek. Moet jy so hardhandig met 'n mens werk, Kallie? Genade, jy gaan my arms afruk, kla ou Jakkals weer. Wil jy nou vlieg of wil jy aanhou droom jy's 'n skoenlapper? Vra Kallie vies. Skus ou Kallie man, ek is baie opgewonde. Ek sal nou stil bly, sê Jakkals en kyk by die bakkrans af. Dis darem baie ver onder toe en Jakkals hoop die palmvlerke gaan hou. Dit was nie lank nie, toe is die blaarvlerke klaar en stewig vas aan Jakkals se arms. En nou? Vra Jakkals 'n bietjie bang. Loop nou vorentoe en dan spring jy in die lug oor die rand van die bakkrans. Onthou net om jou vlerke te gebruik, jy moet dit op en af klaap, gee Kallie die instruksies. Jakkals loop versigtig vorentoe en kyk weer af. Nou wat nou, Jakkals? Hoekom staan jy nou so? Wil Kallie weet. Is dan baie ver hier af grond toe, Kallie. Maar my oupa Jakkals het gesê daar's nie 'n jakkals in die wêreld wat 'n bang haar aan sy lyf het nie. Probeer Jakkals dapper wees. Nou toe dan, maak soos ek gesê het en dan kry ek jou onder. Ek vlieg so lank onder toe, sê Kallie. Jakkals kyk nog so en besluit toe om net sy oë toe te knyp en te spring. Dit was vir hom so lekker om deur die lug te vlieg. Dit voel vir Jakkals weer soos sy droom. Hy kan vlieg. Maar o aarde, toe hy sy vlerke wil klap om darm nie so vinnig grond toe te val nie, kan hy glad nie die vlerke klap nie. En voordat Jakkals weer kan probeer, val hy onder die bakkrans op die grond. O, eina, o liewe aarde, einaatjie tog, Kallie kom help my, kreun Jakkals en dit voel vir hom asof hy al die bene in sy lyf gebreek het. Hy kyk en kyk om hom rond, maar sien Kallie Kraanvoël net nêrens nie. Jakkals lê nog so en kreun toe meester Mani Meerkat daar aankom. Ou Jakkals, daar lê jy nou op die grond van al jou slimmigheid. Het jy regtig gedink 'n jakkals kan vlieg? Ek het daar op die muurshoop gesit en julle dopgehou. Foei tog, jy's toe nie so slim as wat jy gedink het jy is nie, né? Sê Mani en probeer vir Jakkals ophelp. O, eina, die pyn. Dis oral vreeslik seer, kreun Jakkals weer. Toe nou maar, ek is seker jy sal oor 'n paar dae weer perdfris voel. Hou tog net op met jou vreemde gewoontes. Jy is 'n jakkals en jy sal 'n jakkals bly. Aanvaar dit tog nou en probeer die beste jakkals wees wat jy kan. Gee meester Mani Meerkat vir ou Jakkals goeie raad. Jakkals was baie skaam dat ou Kallie vir hom so 'n nare poets gebak het. Toe hy by die huis kom, wil vrou Jakkals by hom weet wat hy dan nou weer aangevang het. Ja, ek het so 'n bietjie skeef getrap, my onliefste. En toe val ek oor 'n boomstomp. Moenie bekommerd wees nie. Môre is ek weer op en wakker. En dit was die laaste keer dat ou jakkals ooit weer probeer het om te vlieg. Kallie Kraanvoël het maar 'n bietjie sleg gevoel oor die poets wat hy vir jakkals gebak het. Maar hy het gehoop ou jakkals het sy les geleer.